Vir enige persoon wat 'n besigheid het, kan 'n behoefte aan werkende kapitaal die grootste kopseer wees. Cashflow Capital wil klein sakke eienaars help om hierdie probleem uit te skakel. En hier om ons meer te vertel is hulle CEO Michael de Plooy. Michael, welkom hier. Baie dankie, Joe. Vertel my wie en wat presies is Cashflow Capital? Cashflow Capital is 'n werkende kapitaalverskaffer aan die SMEs. Daar's twee groot produkte wat ons het. Die een is ongesekeerde lenings. Kort termijn is nou so 4 tot 12 maanden. En dan doen ons ook handelsfinansiering. Wat traditioneel so het in trade finance genoem het. Maar dit is waar jy producten koop, hoofsakelijk van oorsee af. En daar is 'n tydperk waar het vat tyd om die product te kry en het vat natuurlijk tyd om weer het te verkoop en die geld in te kry. So daai stukkie wat jy daar nodig het, sal ons ook graag doen. As 'n besigheidseienaar, hoeveel beheer het ek oor my besigheid as ek befondsing van Cashflow Capital afkry? Okay, so op ons korttermyn produk jy 100% beheer, so jy kan letterlik doen met die geld wat jy wil. Die doel is eintlik dat jy iets daarmee doen wat revenue enhancing is. En dan met die handelsfinansiering produk, daar wil ons 'n bietjie meer weet oor, jy weet waar jy die goedere van koop, jy weet op watse stadium gaan dit inkom. So ons beheer daai proses saam met jou natuurlik. So hoekom moet ek Cashflow Capital bo enige bank kies? So as jy ooit jou bank in die laaste 15 jaar draai belle het en jy het reg gekom binne 'n week of twee, dan moet jy definitief by die bank bly, maar dit gaan nie gebeur nie. So kyk, ons probeer jou help binne 'n dag tot en met 'n week, afhangende van die kompleksiteit van die transaksie. En dan natuurlik, ons is actually mense, jy kan met my praat of een van ons ouens praat, jy kan actually met iemand sit. Hoe bevind julle die mark tans en wat kan besigheidseienaars doen om hulle besighede aan te hou laat groei? Well, die mark is obviously, ek weet, jy het COVID, jy het load shedding, jy het riots, jy het floods. So ek meen, dit is, jy weet, die SMEs in Suid-Afrika is rarig, speel die game op hard mode op die oomblik. So dit is moeilik, vooral die ouens wat deur COVID gemaak het. Ek dink dit was redelik goeie besighede, goed gekapitaliseer. En ek dink wat die ouens moet doen is net om, hier is 'n paar goeders, dis net sound business practices, daai goeders wat jou oupa jou kan vertel, dis dieselfde goeders, jy weet, moenie te veel skuld aanvat nie. Jy weet, belê in bates wat geld in gaan bring, daai tipe goeders. En as jy nie seker is nie, jy weet, dan gesels met ons. Ons gaan nie net finansiering met jou keel afdruk nie. Ons sal eerder dat jy daar is oor 5 jaar, dan kan ek jy natuurlik finansier. So, as jy nie seker is nie, ons is happy om die sounding board te wees vir die SME. So, waar kan ek jou kontak as ek met jou wil soundboard? So, jy kan definitief ons webtuiste besoek. Dis net www.cashflowcapital.co.za. Natuurlik, jy kan inbel op die kantoorlyn 087-720-1287. Ek dink die belangrike ding is net dat sodra jy kontak maak, gaan 'n mens met jou praat en jou deur hele ding vat. So, jy weet, al het jy vrae en al is jy onseker oor die online forums en goeders wat jy moet invul, iemand gaan jou bel en iemand sal jou deur dit vat. Nee, great. So, verwag 'n oproep van 'n pel van my, hy is ook 'n musikant, gaan vir hom julle nommer gee. Dankie.